Good morning, Grace family, and all of our wonderful friends from all over the world. Awesome to be with you this morning. We are coming to you live from Barberton. I'm here at a dear friend of mine's house, Eric Straydon. Welcome, Eric. Thank you, Kelvin. And we're going to be chatting with you this morning about the topic of, or the scenario of the unexpected that happens in our lives and that we aren't always ready to handle and to go through or experience stuff that happened to us, and how we work and how we deal with these things determines at the end of the day, are we going to come out stronger, or are circumstances and situations going to get the better of us? So Eric's going to share with us just something that he's got in his heart, and Eric's going to speak Afrikaans, so jy's welkom, bro. Gooi hom net soos jy gemaklik is. Baie dankie. Hallo julle. Ja, ek voel ek wil vanoggend met julle iets deel wat ek beleef het nou onlangs. Dat iets met my gebeur wat ek glad nie verwag het nie. As gevolg van die COVID-19 het ek gedink die een ding in my lewe wat ek weet is altyd daar sal wees. Is nie meer daar nie. En dit gekom dit kom nog steeds as 'n groot skok. Maar wat ek wel besef het met die hele ding was, ek kan nie my geloof en my vertroue in enige iets anders sit as die Here nie. Ek het gedink my toekoms alles gaan vorentoe gaan is paved. Ek het gedink dit is 'n constant in my lewe. En weet jy wat, dit is net weg. Baie vinnig gewees. En weet jy, wat ek besef is, ek kan net op een ding staat maak. En maak nie saak wie wat sê nie, hoe gevestig jy voel en hoe jy dinge is gegarandeer in jou lewe. Niks in jou lewe is gegarandeer nie, behalwe die Here. En dit is tye soos nou waar mense ja, ek het nie ander keuse om net te kan vertrou op die Here nie. Dit is partykeer baie moeilik, want dit is jy voel jy wil dit in jou eie wil doen en jou eie dinge regmaak, maar weet jy, sonder jy kan nie, want die enigste ding wat jy kan vertrou nou is ons Vader. Amen. Erik, ek dink dit is baie belangrik wat Erik nou sê, is die feit dat ons baie keer ons geluk baseer op die gemak van ons omstandighede. Jy weet, wanneer alles gaan soos wat ons dit beplan, ons het 'n idee in ons kop oor hoe ons toekoms lyk, ons het 'n idee oor hoe ons huis moet lyk, oor hoe ons verhoudings moet lyk, hoe ons vriende moet lyk. Ons almal het hierdie raamwerke in ons lewens, en ons, soos ek in die begin gesê het, is nie reg om die onverwagte in ons lewens te kan bewerk. En ek dink dit is belangrik dat 'n mens moet besef, soos wat Erik sê, ons geluk en die kondisie van ons gemoed kan nie afhanklik wees van die feit dat ons alles het wat ons wil hê en wanneer ons dit wil hê nie. Daar kom tye wanneer goed in die mat onder 'n mens uitgeruk word, en omstandighede kom oor 'n mens se pad, en jy voel asof jy beheer verloor het. Jy het nie meer beheer oor die toekoms nie, jy het nie meer beheer oor verhoudings nie, jy het nie meer beheer oor mense nie, en baie van ons raak angstig wanneer ons nie beheer het nie. En ek dink wat Erik nou gesê het, die belangrikste is dat ons moet nooit vergeet, al voel ons dat ons beheer verloor, en partykeer verloor ons beheer, dit is reg, moet ons net altyd onthou dat die Here nooit ooit beheer verloor oor ons nie. 'n Mens kan altyd staat maak op die onveranderlike liefde van Jesus Christus, en die Here is daar vir ons, nie omdat ons goed is nie, nie omdat ons dit verdien nie of daarvoor gewerk het nie. Die Here is goed vir ons net omdat hy ons lief het. En dis God se liefde wat ons in tye soos hierdie, waardeur Erik nou gaan en waardeur ek al gegaan het in my lewe, en baie van ons in hierdie wêreld nou, ons gaan deur moeilike tye, ons gaan deur die onverwagste, dit waarvoor ons nie voorbereid is nie. En ons moet weet, in hierdie tyd is daar net een ding waarop ons staat maak, een ding waarop ons kan vertrou, en dit is die feit dat die Here ons lief het, en omdat God ons lief het, gaan ons okay wees. Erik, ek dink net in terme van waar jy jouself beleef, ek dink dit is belangrik, en miskien kan jy net met die mense dit ook deel, om in jou
in jou hart en in jou verstand sterk te wees om nie toe te laat dat vrees of ek weet nie watter ander emosies jy kan share, dat daai goed mens nie oorweldig en nie beter van jou kry nie. Ja, kyk op hoe ek op die oomblik voel is dit mense is bang want jy het al die verantwoordelikhede wat mense moet doen en dinge wat jy wil reg hê en suksesvol wees en al die dinge wat jy weet as 'n man of as 'n mens moet gedoen wees en mens voel baie vulnerable, jy voel baie vulnerable en maar en dit is 'n moeilike ding om te besef dat al wat ek op kan vertrou is die Here. Mens soek soms dinge wat jou gaan tydelik laat beter voel om te cope, jy weet. Maar op die einde van die dag is jy moet in jou hart glo en jy moet bid en jy moet vra vir die Here en die Here, jy moet weet die Here het 'n plan vir jou. Ek weet nie nou waar die plan nou is nie, maar ek het die Here nou nodig en dit is basically wat ek wil sê is net hy weet want ons gaan wat gaan gebeur en ek moet net glo in sy wil en aan hom. Amen. Ja, jy sien die ding wat belangrik is dat we as ek dit in Engels kan sê, we are the gatekeepers of our hearts and of our minds. En die Bybel is baie duidelik oor die feit, die skrif sê in Johannes, hy sê you can never live above the condition of your heart. Hy sê hy skryf aan Paulus, Johannes skryf, hy sê I pray that you will prosper just as your soul prospers. So hy koppel jou prosperity, jou geluk aan die kondisie van jou siel. En in situasies waar 'n mens jouself kry waar jou siel ontsteld is dit ons werk en ons verantwoordelikheid om ons geloof in God te plaas en die gatekeeper te wees en nie toelaat dat vrees of angs of enige ander emosie die beter van jou kry. Dis normaal. Dis normaal in 'n situasie soos hierdie om bang te wees. En ek dink in baie van ons mense se lewens op hierdie stadium is daar baie redes om bang te wees en dit is menslik om vrees te beleef. Dis menslik om bekommernis te beleef. Dis menslike karakter om dit te doen. Dis nie verkeerd nie. Jy gaan dit nooit kan wegkry nie, maar ons mag nie toelaat dat vrees die plek inneem van God se vrede nie. Want God sê hy sê ek gaan voor jou uit. Jesaja 52 vers 12 sê hy gaan voor ons uit. Die Here gaan voor ons uit en hy is ook ons agterhoede. So in 'n situasie waar baie onsself bevind, baie mense onsself bevind, waar ons nie seker is oor die toekoms nie seker is oor wat môre gaan gebeur nie seker is oor wat is die antwoord vir al die vrae wat ou miskien dalk in jou hart het nie, moet ons net een ding weet, soos wat Erik nou gesê het, die Here het nog steeds 'n toekoms. Die Here het nog steeds 'n plan. Ons moet nie dink dat omstandighede wat in die wêreld gebeur en in ons lewens gebeur, God se plan vir jou lewe kanselleer of nou sit die Here sonder 'n oplossing. Nou sit die Here, jy weet, ons dink miskien dalk die Here voel soos ons en ons dink okay, maar wat nou? En ons weet nie regtig wat nie. Die Here is nooit op 'n plek waar hy sê o gats, wat nou nie. Want die Here het 'n plan. Die Here se plan is onveranderlik. En hierdie goed wat met ons gebeur, dit voel miskien dalk of dit ons derail. Jy weet, dit haal ons van spoor af en ons gaan nou 'n nuwe plan moet kry. God se plan bly dieselfde. God se plan is 'n plan van hoop, 'n plan van voorspoed en nie van onheil nie. Soos Jesaja sê, hy het 'n plan vir ons en God is met ons en hy gaan ons nooit begewe en hy gaan ons nooit verlaat nie. Maar ek wil julle vandag bemoedig. Hou moed. Al beleef jy vrees, al beleef jy angs, al beleef jy die onsekerheid van die wêreld op hierdie oomblik, moenie vrees nie, moenie toelaat dat jou hart oorweldig word deur negatiewe emosies nie. Weet dit vandag, dat as die Here vir jou is, kan niemand teen jou wees nie. God het 'n plan, God se plan het nie verander nie, en dit is 'n goeie plan. God se plan is 'n plan van voorspoed en nie van onheil, soos ek gesê het. So, hou moed en weet dat die Here voor jou uitgegaan het. En dat die Here al reeds vir jou pad voorberei het. En dat die Here jou gaan lei en dat die Here jou gaan wys wat, waar en hoe. En my gebed vandag vir Erik en vir elke ander persoon wat vandag in hierdie situasie sit van onsekerheid, dat die Heilige Gees werklik waar vir jou en vir my en vir ons almal duidelike leiding sal gee, dat ons nie onseker sal wees oor besluite wat ons maak nie, maar dat ons werklik waar net in die rus van die Here
ek het laasweek gepraat oor die verskil tussen reaksie en reaction and response. Jy weet, ons kan nie bekostig nou om irrasionele besluite te maak en in vrees op te tree en rond te hardloop en te skarrel nie. Dit is nou tyd vir ons om rustig te wees en in die teenwoordigheid van die Here te sit en toe te laat dat die Heilige Gees ons lei, met ons praat, wat om te doen, waar om te gaan en ons kundigheid gee om ons lewens in sy plan in te mold en sy plan uit te voer vir ons toekoms. En dis my gebed vandag dat elkeen 'n werklik waar net selfs al is die ding wat jy gedink het, die meeste standvastigheid in jou lewe nou weg, dat jy standvastigheid in God sal vind, dat jy rus in God sal vind, dat jy vrede in God sal vind, dat ons nie angstig sal rondkyk nie, maar dat ons sal weet, die Here is in beheer, en hy sal jou nooit begewe, en jou nooit verlaat nie. Is daar iets wat jy laastliks net Ek dink wat ek voel is daai wat hulle sê is wees rustig en weet ek is God. Amen. Ek dink dis alles in sy hande. Yes. En ek dink dit is 'n baie belangrike ding om wees net ontspan en weet die Here se plan is 'n goeie plan vir jou en jy weet hy is daar om jou te prosper, jy weet. Amen. Ja, en ek dink wat Erik nou sê is baie belangrik is om die Here te vertrou. Jy weet, baie keer het ons trust issues. Baie van ons, ek dink almal van ons was al teleurgestel deur mense. En as gevolg daarvan het ons vertrouens issues. Ons sukkel baie keer om mense te vertrou. En dis belangrik dat ons moet besef, God se vertroue is nie aardse vertroue nie. Aardse vertroue wat ons met mense beleef en goed, it's been tainted by the fallen nature of sin and the sinful nature of the world. That trust has been exposed to the sinful nature of the world. The earthly trust has been exposed to the brokenness of the sinful world. But we need to realize God is not fallen in the sinful world. God's trust and God's love is not exposed to the fallenness of and the brokenness of the sinful world. God's trust is pure. En ons kan sonder om te twyfel, ons vertroue in God sit, soos wat Erik gesê het, wees stil en weet dat ek is God. Die Here is in beheer, die Here het jou hand, hy gaan jou nie laat struikel nie, hy gaan jou voet nie laat wankel nie, die Here is met jou, en hy het 'n goeie plan, en ek sê dit al van die begin van hierdie ding waar ons nou onsself bevind, die Here is 'n progressiewe Vader. Hy gaan nie toelaat dat ons agteruit boer nie. Mense, die Here gaan nie ons uit hierdie ding uitbring slegter as wat ons ingegaan het nie. Die Here gaan ons beter hier uitbring. Die Here gaan ons ontwikkel. Hy gaan vir ons sterk maak. Hy gaan ons promote, man. Hierdie is tyd vir promotion. So sien dit so en verwag die voorsiening van die Here in jou lewe. Vertrou hom want jy kan. God se vertroue, God se liefde is pure, is nie gebroken nie. En hy gaan vir ieder en elk van ons sorg en vir ons oppas. So yes, ouens, dankie Erik dat jy saam met ons tyd geshare het en met jou ervaring en belewenis geshare het, en ek glo en vertrou dat baie van ons gestig is vandag deur die feit dat ons almal met die onbekende betrap is hier en daar in hierdie tyd waar ons leef, maar dat ons mekaar met hierdie woorde kan bemoedig. Vertrou die Here, wees stil en weet dat die Here is God en hy is in beheer en hy gaan jou sterker hier uitbring as wat jy ingegaan het. So ouens, God bless you. Hê 'n awesome week. Ons is die groen lig gegee deur die government om te kan by mekaar kom. So ons sal bietjie meer nuus oor dit deurgee aan almal. Ek kan nie wag om julle te sien nie. So hê 'n fantastiese week, 'n geseënde week en chat ons met julle later. Oor en uit. Cheers. Ja, julle Dan's hy.